Broers en sisters, wanneer die Heere ons groet, dan sê hy vir ons, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek hou jou vas, met my eie hand red ek jou. Genade en vrede vir u van God ons Vader, van Jesus Christus ons Heere en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing as lofsang, Gesang 524, ons sing vers 2 en 3. Luister aandagtig na die wet van God, soos Jesus het vir ons saamvat in Markus 12, van vers 28 af. Een van die skrifgeleerdes, wat hulle hoor redeneer het, het nader gestaan. Toe hy sien dat Jesus hulle een goeie antwoord gegee het, vraag hy vir hom, wat is die heel grootste gebod? Jesus antwoord hom, die eerste is, luister Israel, die Heere, ons God, is die enigste Heere. Jy moet die Heere jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met jou hele verstand, en met al jou kracht. Die tweede is, jy met jou naaste lief hê soos jouself. Geen ander gebod is groter as die twee nie. Prachtig meneer, sê die skrifgeleerde vir hom, dit is waar wat hy gesê het. Die Heere is die enigste God, en daar is geen ander God as hy nie. En om hom lief te hê met jou hele hart, en met jou hele denke, en met al jou kracht, en om met jou naaste lief te hê soos jouself, is van meer belang as al die brandoffers en die ander diereoffers. Wanneer ons Godse wet so hoor, kan ons maar net sê, genadige God, ons bely dat ons teen u in gedagte, woord en daad gesondig het. Ons het gesondig deur dit te doen wat ons gedoen het, en ook deur dit wat ons nagelaat het om te doen. Ons het u nie met ons hele hart lief gehad nie. Ons het nie ons naaste soos ons self lief gehad nie. Ons is regtig jammer en ons bely dit nederig voor u. In die naam van Jesus Christus wees ons genadig en gewe ons so dat ons die teenwoordigheid kan geniet. Leer ons hoe om so te lewe dat ons u naam verheerlik. Broers en susters, ons kan vanmorgen opnuut verkondig dat Jesus volkome vir al ons skuld betaal het en dat hy vir ons lewe deur sy dood verwerf het. Kom ons sing dan nou saam uit Gesang 566 vers 2. Thank you.
ons bely nou ons geloof. Ons glo in een God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en die aarde, van alle sigbare en onsigbare dinge, en in een Here, Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, voor al die eeuwe uit die Vader gebore. Hy is God uit God, lig uit lig, ware God uit ware God, gebore, nie gemaak nie, een in wese met die Vader, deur wie alles tot stand gekom het. Hy het ter wille van ons, mense en ons saligheid uit die hemel neergedaal, en het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria vlees geword. Hy het mens geword, onder Pontius Pilatus is hy gekruisig, hy het gelei en is begrawe. Op die derde dag het hy volgens die skrifte opgestaan, en hy het na die hemel toe opgevaar. Hy sit aan die regterhand van die Vader, en hy sal met heerlikheid terugkom om die lewendes en die dooies te oordeel. Aan sy koningsheerskappy sal daar geen einde wees nie. Ons glo in die Heilige Gees, wat Here is en wat lewend maak. Hy gaan van die Vader en die Seun uit, en hy word saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik. Hy het deur die profete gespreek. Ons glo aan een, heilige, algemene en apostoliese kerk. Ons bely een doop tot vergifnis van sondes. Ons verwag die opstanding van die dooies en die lewe van die toekomstige bedeling. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, kom ons bevestig opnuut ons liefde vir God en ons geloof in God met die sing van gesang 588 vers 3. Ons skriflesing vanmôre, broers en susters, is twee gedeeltes uit die Nuwe Testament. Ons gaan uit Lukas 19 lees, dit gaan ons nou doen, en ons gaan ook Lukas 18 lees, maar dit volg so 'n bietjie later tydens die erediens. Maar voordat ons nou uit die Here se woord lees, kom ons bid eers saam. Barmhartige God en hemelse Vader, baie dankie Here dat ons vanmôre weer die voorreg het om saam met gelowige broers en susters rondom u woord vergader te wees. In die kerk, maar ook oral oor in ons huise waar ons ons ook al mag bevind. En ons bid dat u self so met ons sal praat, dat ons u stem sal herken. En as u vanmôre vir ons 'n spesiale boodskap het, iets wat u wil hê ons moet hoor, waar ons aandag moet gee in ons lewe, iets waarop ons moet fokus, dan vra ons dat u deur die Gees so in ons sal werk, dat ons u woord sal hoor. En gee ook vir ons die genade om te reageer, om te doen wat u wil hê ons moet doen. Baie dankie Here vir al u seëninge. Dis te veel om op te noem, want waar sal ons begin en waar sal ons ophou? Ons kan maar net saam met die psalmdigter sê, U is goed,
en goed zonder einde. U seën ons met die keur van u seëninge. Dankie, Here. Ons harte gaan uit naar ons broers en zusters wat in hierdie tyd speciale aandacht nodig het. Ons bid vir hulle wat siek is. Gee toch vir hulle die innerlijke kracht en as u wil ook die lichamelijke genezing en vooral die vermoe om aan u die eer te brengen. Seën die dokters wat met hulle werk, die verpleegpersoneel. Seën hulle geliefdes wat vir hulle jammer voel en wat hulle wil help, maar dikwijls niet weet wat om te doen nie. Help ons allemaal, Here, dat ons in moeilijke tye in ons leven diep bewus sal word van u teenwoordigheid. Ons bid vir elke gezin en elke mens wat in hierdie tyd zwaar kry beleef, hoop verloor het. Ons vra, Here, dat u sal gee, dat u hoop, die hoop van die evangelie, hulle sal dra, hulle sal sterk maak. Ons bid vir onszelf. Ons besef maar al te makkelijk hoe dat voorspoed een mens kan laat verdwaal. Help ons, Here, dat ons in voorspoed dankbaar sal wees en in teespoed geduldig, terwijl ons u in alles vertrouw. U ken ons, want u het ons gemaakt. U ken ons gedagtes nog voordat het bij ons opkom. Daarom vraag ons, Here, vergewe ons toch. Vergewe ons ons onvolmaaktheid en ons skuld en ons sonde. Vergewe ons ons versuim. Vergewe ons ons moedswilligheid. En leer ons om te leef soos wat u, u kinders bedoel het om te leef. Dit alles bid ons in Jezus' naam, alleen maar op grond van u genade. Amen. Lukas 19. En nou, broers en susters, is dit waarschijnlijk twee baie bekende gedeeltes in die Bijbel wat elkeen van ons wat in die kerke sal op verskeie kere mee te doen gehad het, of in ons persoonlijke leven, ergens waar jy jou Bijbel by jouself gelees het, of in een preek, of in een Bijbelstudie. So dis redelijk oorbekende gedeeltes, zou ik zeggen, die hele verhaal van Zacchaeus. Maar kom ons kyk vanmorgen een bietjie uit een ander hoek na hierdie twee verhale, die verhaal in Lukas 19 wat ons nou gaan lees en dan ook die verhaal soos Lukas dit vertel in Lukas 18 wat ons net nou gaan lees. Jezus het in Jericho gekom en was op pad deur die stad. Daar was een man met die naam Zacchaeus, die hooftollenaar, een ryk man. Hy het geprobeer om Jezus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. Hy hardloop toe vooruit en hy klim in een willeveie boom om Jezus te kan sien, want hy zou daar voorbij kom. Toe Jezus bij die plek kom, toe kyk hy op en hy sê vir hom, Zacchaeus, kom gauw af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. En hy toe gauw afgeklim en Jezus met blydskap ontvang. Allemaal wat het gezien het, het bezwaar gemaakt en gesê, hy gaan bij een sondige man thuis. Maar Zacchaeus het opgestaan en vir die Heere gesê, Heere, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. En daarop sê Jezus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Ook hierdie man is een kind van Abraham. Die seun van die mens het immers gekom om te soek en te red wat verloren is. En ons lees vereers net tot zover, die Here se woord sê, geseend is elke mens wat uit sy woord lees, en ook hulle wat het hoor, en wat ter harte neem wat daar geskrywe staan, want die eindtyd is nabij. Ons tekst kom uit die ander gedeelte wat ons net nou gaan lees, Lukas 18 vers 43, en hy het Jezus gevolg en God geprys. Ook al die mensen wat het gezien het, het aan God die eer gegee. Nou, my lieve broer en zuster, ek wil aanvaar dat
elkeen van u die woord wat op die bord gaan verskyn al iewers tegekom het. Dis die woord onderskei. Ons kry hierdie woord baie in die Bybel. In Levitikus 11 vers 47 lees ons: julle moet noukeurig onderskei tussen rein en onrein. In Psalm 11 vers 5 sê die psalmdigter: die Here onderskei tussen die regverdige en die onregverdige. Die profeet Jesegiel skryf in sy profesie, die Here sê die priesters moet my volk leer om te onderskei tussen rein en onrein. En dan in die Nuwe Testament in Matteus 16 vers 3 hoor ons Jesus sê: julle kan die weer voorspel, maar die tekens van die tye kan julle nie onderskei nie. En dan in Romeine 12 praat die apostel Paulus van ware geloof. En as hy vir ons wil verduidelik wat ware geloof is, dan sê hy: dan sal julle die dinge kan onderskei waarop dit werklik aankom. En in 1 Korintiërs 12, die 10de vers, waar Paulus die gelowiges leer van die gawes van die Gees, noem hy dat onderskeiding in hierdie sin 'n gawe van die Gees is. En in Filippense 1 vers 10 sê hy: volwasse Christene, dis nou mense wat hulle self sien as Christene, wat na by die Here leef, wat probeer om ook hulle lewe so te kry dat het volgens die bedoeling van die Here sal wees. Hy sê volwasse Christene sal die dinge waarop dit werklik aankom kan onderskei. En dan in die brief aan die Hebreërs, die 5de hoofstuk vers 15, daar hoor ons dat Christene wat 'n lang pad met die Here geloop het, geoefen is om tussen kwaad en goed te kan onderskei. Ek het vir gesê, die woord waarna ons gekyk het op die bord, kom baie in die Bybel voor. Vir die klompie van die verse genoem nou. En nou meen ek die punt is duidelik. Om te onderskei is vir 'n gelowige mens van lewensbelang. Vooral vir Christene. Maar nou sal elkeen wat dit al probeer doen het, mos nou weet, dis nie maklik nie. Hoe doen 'n mens dit, my broer en suster? Hoe onderskei jy nou regtig in jou lewe wanneer jy 'n keuse moet maak? Wat is die wil van God en wat is nie die wil van God nie? Wat is God se doel? Wat val buite God se doel? Wat is God se roeping? Wanneer is dit nie God se roeping nie? En dis nie maklik nie. Hoe doen 'n mens dit? U kan kom en u kan vir my sê, mens moet baie bid as jy wil onderskei wat God se wil is en wat nie God se wil is nie. En u is reg. Jy moet baie bid. Sonder gebed is onderskeiding nie moontlik nie. U kan ook kom en sê, jy sal moet leer om stil te word voor God en te luister. As jy wil weet wat is God se wil en wat nie. En ja, dis net so belangrik soos gebed. Jy moet stil word. Nog iemand kan kom en sê, maar jy moet die woord van God lees. Jy moet die woord van God bestudeer. Jy moet hom intens lees en biddend lees as jy wil onderskei. En dis reg. So jy moet bid, jy moet stil word, jy moet die woord van God ondersoek. Maar, en dit is belangrik, dis vooral wanneer 'n mens met Jesus te doen kry, dat jy moet onderskei. En so moet ek en jy, wat vanmôre in die kerk is, ook weer onderskei. Elke mens, die mense van die Bybelse tyd, en ons wat vandag leef, moet wanneer Jesus ter sprake kom, onderskei. En daar's drie vrae
wat een mens kan helpen in hierdie proces van onderscheiding, wanneer jij moet Jezus te doen krijgt. Ik kan drie vragen vragen. Wie is die Jezus van wie jij hoor nou eindelijk? Die tweede vraag is, wat betekent dit wat hij gedoen het en wat hij jou leert? En dan die belangrijke vraag, hoe gaan ons nou op Jezus en op wat hij gedoen en geleer het reageer? En so is dit ook met hierdie twee verhalen in Lukas. Die verhaal van die blinde bedelaar wat ons net nou gaan lees en die verhaal van die ryk tollenaar. Nou, een mens kan hierdie verhale in die Bijbel lees bloot as interessante vertellings van wat gebeur het. Of jy kan dieper probeer kyk. Jy kan probeer onderskei. Jy kan probeer vra, wat is die boodskap van dit waaroor hierdie twee verhale nou eintlik gaan? Nou laat my toe om te verduidelik. Kom ons vat nou die vertelling oor Saggeus. Lukas begin hierdie vertelling deur te vertel dat Jezus in Jericho aangekom het en dat hy op pad was deur die stad. Nou ons weet allemaal, Jericho was gemeet aan vandagse standaarde nie naby 'n stad. Maar hoe hy hom ook al noem, Jezus was op pad na Jericho toe en toe hy daar kom was hy op pad deur die stad. En daar kom Jezus toe een karakter tee met die naam Saggeus. En dan sê Lukas twee dinge van hierdie man. Twee dinge wat Saggeus onmiddellik in een bepaalde kategorie plaas. Lukas sê, Saggeus was die hooftollenaar en een ryk man. Net hierdie twee goed om Saggeus te definieer. Maar dis genoeg, want vanuit die hoek hoe Lukas se eerste lesers na die lewe gekyk het, is een mens van wie dit gesê is onmiddellik in 'n twyfelagtige kategorie geplaas. Wat hulle van tollenaars geweet het, sê vir hulle, hierdie man is heel waarschijnlijk een uitbuiter, hy werk vir die vijand, hy is een machtsmisbruiker. En as hy dan nog ryk was, dan sê dit vir hulle, hierdie man het waarschijnlijk sy geld ten koste van ander mense op 'n oneerlijke manier verdien. Hy was korrup. Dis een mens wat jy liefst moet vermy. Nou in kort, hierdie twee woorde in Saggeus se getuigskrif sê, hier het jy te doen met 'n persoon van wie jy nie eintlik iets soos integriteit moet verwag nie. Weet jy, ons doen eintlik maar vandag nog dieselfde ding, so onderskei ons vandag nog op ons eie manier tussen wat goed en wat sleg is, en ons doen dit ook dikwels met mense waarmee ons te doen kry en mense wat ons pad kruis, ons besef sommer op inligting wat ek het, sonder dat ek iets verder weet, dis 'n goeie ou of dis 'n slegte ou, dis 'n eerlike ou of dis 'n korrupte ou. Maar kom ons laat dit daar, en dink 'n oomblik net, hoe maklik dit is om mense in kategorieë te plaas. En soms skryf jy ook 'n persoon af, as hy in die verkeerde kategorie val. Maar kom ons laat dit daar. Lukas maak dan nog 'n opmerking oor Saggeus. Hy sê, hy het geprobeer om Jezus te sien, maar weens die skare kon hy nie, omdat hy te kort was. En daarom hardloop Saggeus nou vooruit en hy gaan klim in 'n boom om vir Jezus te kan sien. Nou vir ons lyk dit as 'n mens hierdie inligting kry, asof Saggeus dit bloot doen omdat hy nuuskierig was. Niks meer nie. En het die opgeleid broers en susters, soos Lukas die verhaal vir ons vertel, het Saggeus tot op die stadium nie 'n woord gesê nie. Selfs toe Jezus onder die boom gaan staan waarin Saggeus geklim het, laat Saggeus nie 'n geluid hoor nie. Die eerste een wat praat is Jezus. Lukas sê Jezus het daar onder die boom gaan staan en hy het gesê, en dit vir my altyd opvallend,
Hy noem hom op sy naam. Zacchaeus, kom gauw af, want ek moet vandag in jou huis thuis gaan. En nie, en ek moet dit wat hier gebeur baie mooi raak sien, om te kan onderskei wie Jesus, die Jesus met wie ons nou te doen kry vanmorgen, eindelijk is. Wat Jesus doen, en hoe een ek op dit wat Jesus gedoen het, moet reageer. Waar Zacchaeus doodstil in die boom sit en neerkyk onder die op die mense wat onder die boom voorbij loop, daar stop Jesus. En hy kyk op na die hooftollenaar, die ryk man wat daar sit in die boom, en hy noem hom op sy naam. Het is vreemd dat Jesus wat as vreemdeling in Jericho kom, hierdie mens op sy naam ken. Maar kan jy sien wat Lukas wil hy ons moet raak sien? Alhoewel dit Zacchaeus is, wat eindelijk vir Jesus wou sien, is dit eindelijk Jesus wat vir Zacchaeus sien. En as jy vraag, wat beteken dit vir ons wat vanmorgen in die kerk is, dan sê ek, soos ek het verstaan, het ek en jy ook vanmorgen gekom om iets van Jesus te sien. Figuurlijk gesproken. Maar eindelijk is dit nou andersom. Dis Jesus wat ons sien. En glo my, soos vir Zacchaeus ken die Here ook elkeen van ons op die naam. Dit staan toch in die Bijbel. Ons is so kostbaar, ons naam is in sy handpalm ingegraveer. En dit, my broer en sister, is een van die belangrijkste dinge wat een mens op grond van die woord van God kan onderskei. Jesus kyk nie net na mense nie, maar hy kyk altyd met ontferming. En so kyk hy na my vanmorgen en hy kyk na jou, nog ons hele leven lang, met ontferming, met deernis, met omgee. En die Bybel leer dat Jesus nie net kyk met ontferming en met deernis en met omgee nie. Hy praat ook, en so praat hy vanmorgen weer ook met ons. Hy maak bemoeienis, hy raak betrokke by mense. Sy manier van kyk na mense, maak nie saak wie jy is nie. Al is jy dan nou 'n hooftollenaar, ryk in 'n boom, kyk hy na mense. En sy kyk na mense, ook na ons, gaan oor in 'n omgee vir ons en die begeerte van die Here om betrokke te raak in jou lewe. En dit alles sien een mens as jy dieper probeer kyk na die verhaal van Zacchaeus. Maar laat my toe om ook nog eers dit vir u te wys. Hierdie verhaal oor Zacchaeus wat vir Jesus probeer sien, maar dan eintlik Jesus wat hom sien, kry eers werklik volle betekenis as ons so een bladsy terugblaai in die Lukas Evangelie en ons sien die konteks raak waarin Lukas hierdie verhaal van Zacchaeus geplaas het. Nee, lees nou saam met my die gedeelte in Lukas 18, want dit is die verhaal net voor die verhaal van Zacchaeus. Dit gaan oor die blinde man by Jericho. Jesus is toe nou nog nie in Jericho waar hy vir Zacchaeus raak loop nie. Hy is nog voor die stad, want dis waar hulle die blindes en die bedelaars en die melaatses gegooi het buitenkant die stad. Jesus het na by Jericho gekom. Toe 'n blinde man wat daar langs die pad sit en bedel die groot menigte mense hoor verbyloop, toe vra hy wat aan die gang is. Hulle vertel hom toe, Jesus van Nazareth gaan hier verby. En toe roep hy uit, Jesus seun van Dawid, ontferm u oor my. Die mense wat voorgeloop het, het hom beveel om stil te bly, maar hy het al harder uitgeroep, Jesus seun van Dawid, ontferm u oor my. En Jesus gaan toe staan en hy gee bevel dat hy na hom toe gebring moet word. En toe hy naby kom, toe vra Jesus vir hom, wat wil jy hê moet ek vir jou doen? En hy antwoord, Here, dat ek kan sien. En Jesus sê vir hom, goed, jy kan sien, jou geloof het jou gered. En onmiddellik kon hy sien en hy het Jesus gevolg en God geprys. En ook al die mense wat dit gesien het, het aan God die eer gegee.
het jy opgelet hoe die twee verhalen verskil. Die verhaal van die blinde bedelaar aan die een kant en dan die verhaal van die ryk hoofdtollenaar Zacchaeus aan die andere kant. Zacchaeus wat kan zien, wat rijk is. Hij probeert om Jezus te zien en wanneer hij het recht krijgt om Jezus te zien, verandert daar niks van zijn kant af niet. Hij zei niet een woord niet. Die blinde bedelaar aan die andere kant, wat niks heet niet, wat niet kan zien niet, zien, so tussen aanhalingstekens, Jezus met een geloofsoog. Want hij roept Jezus, Seun van David, ontferm u oor mij. En op die blinde verzoek dat hij graag wil zien, antwoord Jezus, goed, jij kan zien. En dat is nou juist hier waar een mens die groot verschil ziet tussen die arm bedelaar en die rijk hoofdtollenaar aan die andere kant. Kan iemand ook wat het ons gelees? Nadat die blinde bedelaar sy sig teruggekry het, so het ons gelees, het hy Jezus gevolg, letterlijk achter hom aangeloop, by hom geblei. En hy het God geprys, dankie gesê. Onthou hy, hy wat kon sien, sien blijkbaar niet rechtig nie. Trouwens, hij praat niet eerst met Jezus nie. Hoekom nie? Ek lees geleerde sê, dalk het hy gedink, soos baie mense vandag nog dink, en dit is, Jezus kan niet rechtig voor mij iets gee, wat ik niet al reeds het nie. Ek het genoeg, ek is rijk, ek het niks om oor bekommer te wees voor my ou dag nie. Het jy al daarom gedink, my broer en sister, wat kan die Heere vir jou gee, wat jy nie al reeds het nie? Kijk die verschil. Die rijk man wat denkt, hij heeft alles wat hij nodig heeft, mis dit wat Jezus kan bieden. Hoe tragisch. Hij heeft alles, maar eindelijk heeft hij niks. Die blinde bedelaar aan de andere kant, wat niks heeft niet, krijgt alles. Want toen Jezus voorbij gaan, Jezus wat hij niet eerst kon zien, nie, toen reageer die blinde bedelaar met geloof. En zijn geloof leidt daartoe dat die andere mensen daar langs die pad ook nog voor Jezus die eer gee. Mensen wat Jezus glad niet gekend het nie. Nou, jouw taak en mijn taak is nou, nadat ons hierdie twee verhalen gehoor het, te proberen om te onderskei. Ons moet vragen, waar gaan dit nou eindelijk in hierdie twee verhalen? Wat is dit voor ons te zeggen? En onthou jy nou om ons te helpen om te onderscheiden met ons hierdie drie vraag, wie is die Jezus van wie jy vanmorgen weer hoor eindelijk? Wat betekent dit wat hy gedoen en geleer het vir jou vandag? En hoe gaan jy nou op dit wat Jezus gedoen en geleer het, reageer? Maar voor je antwoord, nog net dit, die verhaal van Zacchaeus eindig gelukkig niet daar waar hij niks sê nie. Die verhaal gaan eindelijk mos nou oor wat Jezus sien. Nie oor wat ek en jy sien nie, nie hoe ek en jy of Zacchaeus ook kyk nie, maar hoe Jezus kyk. Hoe hij naar mensen kyk, ook naar mij en naar jou. En wat hij sien als hij naar ons kyk en wat hij doen. En nou het ons mos reeds gesien, Jezus kijkt niet net naar ons, nie, hij kijkt met ontferming. Maak die saak hoe jou leven lyk nie. En als hij kijkt, dan praat Jezus ook. En hij doet iets. En je ziet dus hoe die rijk Zacchaeus toe uiteindelijk gehelp wordt. En dus ook hoe ek en jij gehelp wordt. Jezus ontferm niet alleen oor die arm blinde bedelaar daar langs die pad nie, maar ook oor die rijk hoofdtollenaar. En daarom wordt dit wat hier die rijk tollenaar werkelijk nodig gehad het vir hom aangebied. Daar die oomblik toe hy Jezus ontmoet, met blijdschap in sy huis ontvang, toe gebeur daar iets. En precies dit, met andere woorden, wat ek en jy werkelijk nodig het, wordt vanmorgen ook weer voor ons aangebied. En
ek wil hê jy moet mooi hoor wat dit is. Jesus leer vir Saggeus om nie alleen maar so oppervlakkig te sien wanneer hy kyk nie. Jesus leer vir Saggeus om werklik ook dieper te kyk. Om sy medemens weer raak te sien. Want onthou jy, dit is wat gebeur, Saggeus se eerste woorde, nadat hy Jesus met blydskap in sy huis ontvang het, sê hy volgens vers 8, en Lukas sê dit mooi, want hy sê Saggeus het opgestaan, en 'n mens wat iets belangriks wil sê, staan op. En hy sê, Here, ek gaan die helfte van my goed vir die armes gee, en waar ek iets van iemand afgepers het, gee ek dit vierdubbel terug. Ons moet nie die vers letterlik verstaan nie. Dit beteken nie, ek en jy moet nou uitgaan en die helfte van ons goed vir armes gee nie. Ons moet net mooi oplet hoe Lukas die verhaal vertel. Nadat Jesus vir Saggeus die ryk hoofdtollenaar in die boom raak gesien het en Saggeus afgeklim het en Jesus met blydskap in sy huis ontvang het, toe gebeur daar iets. Maar eers nadat Saggeus verklaar het dat daar iets in sy hart gebeur het, dat hy 'n deernis vir mense ontwikkel, dat hy die helfte van sy goed vir die armes gaan gee. En onthou nou maar, dit was afgepers en dit was op 'n oneerlike manier waarskynlik verdien. Sê Jesus, vandag het daar redding vir hierdie huis gekom. Jy sien, die boodskap uit hierdie gedeelte, soos ek het verstaan, is eenvoudig. Met ons behoort precies dieselfde te gebeur. Wanneer God ons raak sien, leer hy ons om ook ander raak te sien. En op hoeveel maniere sien God nie vir ons, vir my en vir jou, elke dag van ons lewe raak nie, my broer en sister? Dink maar net aan wie jy is, wat jy het, alles wat God elke dag vir jou gee, wat jy uit sy hand ontvang. Hy oorlaai ons met wonderlike, wonderlike gawes, geleenthede. Of kom ek sê dit anders? In ons ontmoeting met Jesus word ons geleer om anders te kyk. In ons ontmoeting met Jesus behoort, om dit so te sê, die skille van ons oë af te val en behoort ons te kan sien die dinge waarna ons nog altyd gekyk het, dit wat ons nog altyd gesien het, maar dalk nie gesien het nie. Om weer mense raak te sien soos God ons raak sien. Daardie mense deur wie 'n mens baie keer kan kyk asof hulle nie bestaan nie. Jy sien, die redding wat Jesus bring is nie net 'n saak vir my en jou se ewige lewe nie. Dit ook. Dit gee vir jou die versekering van die vergifnis van sonde. Dit gee vir jou die versekering dat as jy in Jesus glo, sal jy lewe al sterwe jy. Maar die redding wat Jesus bring moet ook maak dat ons God in ons lewe van nou raak sien. En ook die mense om ons met wie ons te doen kry. En nie net arme mense nie, ook moedelose mense, bang mense, siek mense. En as ons nuut begin kyk nadat ons Jesus ontmoet het, moet ons ook nie mense maar net raak sien nie. Ons moet hulle raak sien met ontferming, met omgee. Hierdie boodskap vra eintlik vir elkeen van ons, kyk jy maar net, of kyk jy met ontferming? Die ontferming van Jesus. En moenie dink, ek besef nie hoe moeilik dit is nie, my broer en suster. Ek besef maar al te goed hoe maklik 'n mens die punt bereik waar jy mense wantrou dat hulle jou uitbuit. En ek besef hoe maklik 'n mens in die versoeking kom om jouself liewer van ander mense te wil isoleer. Dis asof 'n mens vir jouself sê, ek het genoeg van my eie probleme, ek kan kwaadlik my eie kruis dra, ek het werklik nie nog krag vir ander nie. Maar die oomblik wat 'n mens dit sê, moet jy besef dat Jesus juist dit nie gedoen het nie. Hy het nie maar mense uitgelos nie. Hy het gestop onder die boom. Hy het die blinde bedelaar se geroep gehoor.
Hy het by 'n tollenaar thuis gegaan. Hy het die rykman se armoede raak gesien. En hy het ook die blinde bedelaar se behoefte raak gesien. En so is dit ook vir ons, vir jou en vir my. En dan moet ons onthou, God se mense moet dit ook doen. En ons bemoeienis met ander mense moet meer wees as dat ons hulle net verdra. Hoekom? Omdat Jesus Christus van ons meer verwag as ons hom volg, as ons in hom glo. En omdat Jesus se versoeningsdood ons in staat stel om meer te doen, dis te sê as ons werklik in Jesus glo, moet ons dit doen. Ons lewe in 'n tyd, my broer en suster, waar een ding bo alles nodig geword het. En dit is om te kan onderskei. Ons lewe in 'n tyd waarin ons dieper sal moet kyk. 'n Tyd om te vra, waaroor gaan dit eintlik? Mag hierdie drie vrae ons help om die dinge, as dit met Jesus te doen het, werklik te kan onderskei waarop dit aankom. Wie is hierdie Jesus van wie ons vanmôre weer gehoor het? Hoe raak dit wat hy gedoen het en wat hy geleer het my lewe? En hoe gaan ek nou reageer op hierdie Jesus van wie ons gehoor het en veral op wat hy gedoen en geleer het? Amen. Kom ons dank. Here God, ons bid vanmôre vir onsself. En ons vra, open asseblief ons oë. Ons het U lief. Al het ons U nie gesien nie. Ons glo in U. En ons is lief vir U. Maar Here, help ons om daardie liefde te leef. Help ons om te kyk met die oë waarmee U gekyk het. Help ons om te help met die hande waarmee U gehelp het. Help ons om vervuld te wees met die deernis vir alle mense waarmee U ons wil vervul. Seën ons as gemeente so, Here, dat ons altyd die evangelie sal laat leef. Dat dit nie maar vir ons dooie woorde sal wees wat in 'n kerkgebou agterbly nie, maar lewende woorde wat in ons lewe elke dag sigbaar word. Dit vra ons in Jesus se naam. Amen. Kom ons sing nou as 'n slotsang gesang 523 en ons sing verse 3 en 4. Na die seën sing ons die gebruikelike amen terwyl ons onthou amen is die woord wat ons in die Bybel leer ken wat eintlik maar beteken dit is waar en seker. Dis so. Kom ons sing nou die slotsang 523 vers 3 en 4. Ontvang nou elkeen die seën van die Here en dan gaan ons hier uit mekaar in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.